Goeiedag luisteraars, baie hartlik welkom by vandag se program. Luisteraars, vandag gesels ons oor 'n tema wat die hart van ware geestelike groei beskryf. Die tema is: ons moet God soek vir wie hy is, nie vir wat ons verstand van hom kan begryp nie. Hierdie waarheid sny deur elke laag van ons menslike siel, elke laag van ons geloof, elke laag van ons ervaring. Kom ons begin by Job. Die gedeelte waarna ek verwys is Job 29 vers 2 tot 5. Ag, was ek maar in die vroeë maande, toe die Almagtige nog by my was. Job kyk terug na 'n seisoen waar alles in sy lewe die nabyheid van God bevestig het. Sy gebede was verhoor, sy kinders was veilig, sy liggaam was gesond. Dit het voorspoedig met sy werk gegaan en sy hart was vol vrede. Sy wêreld het sin gemaak. Hy het geleef in 'n tyd waar God se teenwoordigheid sigbaar, tasbaar, ervaarbaar was. Die seisoen van lig en voorspoed en helderheid. Wanneer hy sê, ag, was ek maar soos in die vroeë maande, toe die Almagtige nog by my was, praat hy nie van God se werklike afwesigheid nie. Hy praat van die verlies van gevoel, van troos, ervaring, sensasie. Job verlang na die warmte van God se nabyheid en nie die werklikheid daarvan nie. Want die werklikheid het nie verander nie. Job se wêreld het ineengestort en wanneer die wêreld breek, voel dit asof God saam met dit wegval. Maar dit is 'n illusie wat pyn skep en nie die waarheid nie. Job verlang na die dae toe sy lewe die teenwoordigheid van God weerspieël het, toe sy omstandighede gevoel van God se nabyheid bevestig het. Maar omstandighede is nie barometer van God se teenwoordigheid nie. Hulle is net die barometer van ons menslike ervaring. Wanneer gebede stil word, voel God stil, maar die stilte is nie die afwesigheid van God nie. Dit is die plek waar ons siel moet leer om te luister sonder om te hoor. Job verlang na die dae toe God se stem duidelik was, maar God se stem het nie opgehou nie. Job se wêreld het net geraas geword. Voorspoed laat ons voel asof God naby ons is en pyn laat ons voel asof God ver is. Maar God is nie meer naby in voorspoed en verder in pyn nie. Ons siel se persepsie het verander, God se posisie nie. Job verlang na die dae toe sy lewe God se seën weerspieël het. Maar seën is nie die maatstaf van teenwoordigheid nie. Teenwoordigheid is die maatstaf van teenwoordigheid. Job se gevoel het verander. God se teenwoordigheid het nie. En hier lê die hele geheim van die donker nag. God se nabyheid is 'n feit en nie 'n gevoel nie. Sy teenwoordigheid is 'n werklikheid en nie 'n ervaring nie. Sy liefde is 'n konstant en nie 'n emosie nie. God se hand was steeds op Job, selfs toe Job dit nie kon voel nie. Maar Job interpreteer sy pyn as God se afwesigheid. Job voel asof God weg is, asof God hom verlaat het, dat God stil is. Maar God is die hele tyd in die stilte daar saam met hom, besig om sy geloof te suiwer. Die donkere nag is die plek waar gevoel sterf en geloof gebore word. Job se ervaring is 'n klassieke patroon in ons lewe. God neem die gevoel weg sodat ons siel kan leer om hom te kies sonder gevoel. God neem die troos weg sodat ons siel kan leer om hom te dien sonder troos. God neem die lig weg sodat ons siel kan leer om hom te vertrou sonder lig. God neem die insig weg sodat ons siel kan leer om hom te aanbid sonder begrip. Dit is die donker nag. En dis nie 'n straf nie, dit is suiwering. Dis 'n verdieping wat ons nader na God te bring. Job se gevoel het verander. maar God het nie. En hierdie spanning tussen gevoel en werklikheid is die kern van die donker nag van die siel. Ons voel asof God afwesig is, maar ons leef steeds in God se teenwoordigheid. Die stilte van God is nie die afwesigheid van God nie. Dit is die plek waar God die siel dieper in hom innooi. Ons lees in die psalms van hierdie misterie. Die psalms is gebedsboek van hierdie donker nag. Hulle dra die rou eerlikheid van mense wat God nie kon voel nie, maar na hom gesoek het. Elke psalm is 'n venster na 'n siel wat deur die stilte beweeg, nie omdat God weg is nie, maar omdat die menslike ervaring verduister is. Ons lees in Psalm 22 die kreet van verlatenheid. My God, waarom het U my verlaat? Hier staan 'n mens in die middel van sy pyn en roep na 'n God wat hy nie kan voel nie. Die psalmdigter ervaar totale verlatenheid, maar sy roep bewys dat hy steeds glo. Die siel voel geen teenwoordigheid nie, maar die siel hou aan met roep. In Psalm 42 lees ons van die neerslagtige siel wat dors na God. Waarom is jy so neerslagtig, o my siel? Die psalmdigter huil dag en nag. Hy ervaar geen lig nie, voel geen troos nie. Maar hy sê hoop op God. Die siel ervaar geen lig nie, maar is steeds wagtend. In Psalm 77 vra die psalmdigter of God vergeet het. Het God my vergeet? Die psalmdigter kyk na sy omstandighede en sien geen teken van God nie. Sy herinneringe aan God se dade voel ver. Maar hy dink aan God se werke. Die siel voel geen troos nie, maar hou steeds vas. Psalm 88. Donker psalm. Hier is geen wending nie, geen lig, geen verlossing nie. Die psalm eindig in duisternis. Maar die psalmdigter bid steeds. Die siel voel niks, maar bly steeds in gesprek met God. In Psalm 130 roep die psalmdigter: Uit die diepte roep ek na U. Die siel is in die afgrond, daar is geen gevoel van God se nabyheid nie. Maar die siel wag op die Here, meer as die wag op môre. Die siel ervaar geen lig nie, maar wag steeds. Hierdie psalms is getuienisse van menslike ervarings van stilte. Siele wat God nie voel nie, maar steeds aanhou roep na hom. Die donker nag is nie 'n plek waar God weg is nie. Dit is die plek waar die siel leer om God te kies sonder geloof, om God te vertrou sonder lig en aan te hou bid sonder troos. Dit is die plek waar geloof gesuiwer word. Ek het gevind dat ons grootste hindernis in hierdie donker nag is ons eie selfwil. Selfwil is die behoefte om dinge op jou eie manier te hê, die behoefte om God te ervaar op jou terme, die behoefte om geestelike groei te beheer, die behoefte om te weet wat God gaan doen, die behoefte om God se planne te verstaan. Selfwil is die wortel van alle geestelike misleiding. Maar ons siel moet leer om niks te wil nie, sodat ons alleenlik God se wil sal doen. Die grootste liefde is nie 'n gevoel nie. Die grootste liefde is 'n daad van die wil. Ons siel moet leer om God te kies wanneer ons hom nie voel nie. God te dien wanneer ons geen troos ervaar nie. God te vertrou wanneer ons geen lig het nie. God te aanbid wanneer ons geen emosie het nie. Dit is volwasse liefde. Dit is Hooglied 8 se liefde. 'n Liefde wat sterk is soos die dood, onwrikbaar, standvastig, suiwer. 'n Liefde wat nie op gevoel rus nie. 'n Liefde wat nie insig vra nie. 'N Liefde wat nie op ervaring rus nie. 'N Liefde wat rus op die wil wat kies. Ons verstand kan God nie begryp nie. Ons emosies kan hom nie vasvang nie. Ons gees kan hom nie beheer nie. Daarom is die wil die plek waar God die siel moet ontmoet. Nie 'n gevoel nie. Nie 'n insig nie. Nie 'n visioene nie. Maar 'n eenvoudige, stille, vaste keuse om te bly lief hê. Geloof is die enigste pad na God. Maar geloof is donker vir die verstand. Geloof is stil vir die gees en leeg vir die hart. Geloof voel soos niks. Maar juis daardie donkerte is die lig van God wat die siel suiwer. God neem weg wat die siel kan voel, sodat ons siel kan leer om hom te kies sonder gevoel. God neem weg wat die siel kan verstaan, sodat ons siel kan leer om hom te vertrou sonder insig. God neem weg wat die siel ervaar, sodat ons siel kan leer om hom te aanbid sonder emosies. Die donker nag is nie 'n straf nie. Dis God se manier om ons te transformeer. God neem nie weg omdat hy vir ons kwaad is nie. Hy neem weg sodat hy ons kan bevry. Bevry van gehegtheid aan troos, gehegtheid aan emosie. Ons bevry van gehegtheid aan insig. Ons bevry van ons gehegtheid aan geestelike ervarings. Bevry van ons gehegtheid aan ons selfwil. Die donker nag is die plek waar ons siel leer om God te kies vir wie hy is en nie vir dit wat hy gee nie. Ons moet God soek vir wie hy is, nie vir wat ons verstand van hom kan begryp nie. Dit is ons geestelike reis. Ons moet leer om God te soek in die stilte, in die duisternis. God te soek in die leegheid en in die onbekende. God te soek in die plek waar die verstand ophou en die wil begin. Hierdie pad is nie maklik nie. Dit is nie emosioneel bevredigend nie en intellektueel is dit glad nie helder nie. Geestelik is dit glad nie opwindend nie. Maar dit is die pad wat ons siel suiwer en vry maak. Dit is die pad wat ons siel verenig met God. Luisteraars, kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is God, selfs wanneer ons U nie voel nie. U is naby, selfs wanneer ons siel geen warmte ervaar nie. U is lig, selfs wanneer ons verstand net duisternis sien. U is waarheid, selfs wanneer ons hart geen troos ervaar nie. Leer ons om U te soek vir wie U is, nie vir wat ons kan begryp nie, of vir dit wat ons kan voel of verklaar nie. Neem ons selfwil weg, die behoefte om te verstaan, te beheer en te voel, om te weet. Suiwer ons wil, sodat dit eenvoudig word. 'n Wil wat U kies, 'n wil wat U vertrou, 'n wil wat U aanbid en U liefhet. Ook wanneer ons siel stil is en ons hart leeg is en wanneer die gees geen lig sien nie. Here, maak ons liefde volwasse. Laat ons standhou sonder emosie en sug en troos. Laat dit vasbly sonder antwoorde. In die donker nag, Here, is U ons lig. In die stilte, Here, is U ons woord. In die leegheid is U ons volheid. In die onbekende is U ons God. Ons gee U ons wil. Ons gee U ons siel. Ons gee U ons liefde. In die naam van Jesus Christus. Amen. Luisteraars, ek wil afsluit met 'n woord van bemoediging. Moenie skuldig voel omdat jy deur 'n donker nag gaan nie. Moenie dink jy het gefaal wanneer jy nie God kan voel nie. Moenie vir 'n oomblik dink dat jou geloof minder is omdat jou hart skielik stil en leeg of moeg geword het nie. Die donker nag is nie 'n teken van God se afwesigheid nie, maar reeds 'n teken van God se werk in jou siel. Daardie plek waar hy besig is om jou te bevry van alles wat jou liefde beperk. Dis die plek waar hy jou leer om hom te kies vir wie hy is, nie vir wat jy kan voel of verstaan nie. Beer voort, hou vas, bly wag, bly kies. God se stem is nader as jou asem, selfs wanneer jou siel hom nie kan voel nie. Hy dra jou. Hy lei jou. Mag hierdie waarheid jou dra. Mag dit jou vrymaak en jou suiwer. Mag dit jou lei in die stilte van God, in die duisternis van geloof, die leegheid van die hart en die suiwering van die wil. Mag jy God vind, nie in wat jy voel nie, nie in dit wat jy verstaan of ervaar nie, maar in wie hy is.